Hulle is nie net twee van Afrikaans se gewildste kunstenaars nie, maar ook 'n paartjie wat die verhoog en die lewe deel. Corlea Botha en JD Mars is tans besig met hul Ligte Lewe Liefde Toer en ons gesels 'n bietjie daaroor. Goeiemôre. Môre, môre. Hi. Voel julle gemakliker daar op die bank nou? Ja, Of was agter die tafel vir julle net so lekker? Ag ja, wat? Kyk, ons is mos maar van vele kleure. Ons kan Sien. enigiets. En omdat JD ook so hou van die oggend, JD, man, ons kan 'n bietjie gesels. Ek ken ouens, dan kan jy net jou audisie verder voortsit. Dan kan ek ook 'n bietjie asemhaal, dan kan jy 'n week Dit of sal wat vir my kom. fantasties wees. Ja, yes, ek kan nie wag, ja. Ligte Lewe Liefde. Vertel vir my die gedagte, die konsep agter dit. Oh well, so dit is eintlik 'n storie met 'n baie baie lang draai. So hy en ek doen glad nie dieselfde tipe musiek nie. En toe ons so 4 jaar terug saam vir die eerste keer die skip betree, toe dink ek vir myself, maar hy is mos nou daar. Ek dink hy moet 'n duet saam met my doen in my vertoning. En toe het die president of entertainment hom raak gesien en gesê, "Well, ons het nie regtig jou tipe kleur stem in ons line-up van kunstenaars nie." En hulle het hom op die spot ook 'n kontrak aangebied as 'n guest artist. So ons het ons eie ek doen solo vertonings, hy doen 'n solo vertoning en dan doen ons 'n vertoning saam ook. En ek dink baie van die mense sien ons op sosiale media die hele tyd, maar hulle sien ons nie hier noodwendig nie. En toe besluit ons ons wil dit wat ons doen oor see hier vir die mense kom doen. En die storie is, dis maar ons storie ook. Onder die ligte leef ons saam en ons is toe nou maar toevallig 'n paartjie ook. So die liefde is ook deel. Somstyds ja, is daar is Ja, somtyds is daar liefde. Ja. Ja, maar die liefde blom veral in die oggende, lyk dit vir my. Ja. Hoorie, maar is lekker en dis harde werk, nê? Nee? Ou sien net al die glamorous, of mense dink dis glamorous, maar dis harde werk en veral so met die travel ook saam, dink ek. Ek dink dit is die hardste is die travelling, dis om daar te kom elke keer. Ja. Maar Ja, Suid-Afrika is mos so naby aan alles. Mos so. So. Net so vinnig, voordat ons nou kom by die toer en hierdie tipe van ding. Is dit 'n 3 maande kontrak, 'n 6 maande kontrak? Hoe lank is julle weg met tye op hierdie reise? So dit wissel, maar dit is minimum van 'n week, maksimum rondom 3 weke of wat wat ons op 'n spesifieke skip is. So ons het nie die 3 maande, 6 maande, 9 maande kontrakte soos die crew Ja ja ja. status daar nie. Maar omdat ons so ver is of wat, probeer hulle dit ook die moeite werd te maak. So hulle probeer 2 of 3 kontrakte dan te maak of wat. So ja. Ja, is makliker om net dan van Europa of Amerika toe te vlieg of whatever om dan en te ship trans. Maar dit gaan baie lekker wees om julle saam op die verhoog te sien, juis omdat julle bietjie uit ander wêrelde ook musikaal is en julle dinge doen, maar ook julle het 'n verrassing wat julle gaan saambring. Mag ons nou al so 'n bietjie die aap in die mou uit, gaan jy vir ons 'n stukkie van die stert gee Ek dink ons of kan. 'n leidraad? Hæ? Ja, op die Kaapse been van die toer veral. JD? Ja, Wie gaan die geheim nie die meeste weggee nie as julle nie wil Ag nie? nee, wat, nee, dis fyn. So dis ongelooflik hoe hierdie travelling ons laat besef het hoe groot die wêreld is, maar hoe klein die wêreld ook eintlik is. So ons het vir die groep CH2 ontmoet op een van hierdie skepe, kan jy dit glo? Wow. En Christian het toe nou 'n baie goeie vriend van ons geword en hy doen baie van ons vervaardiging van ons liedjies ook en ons het besluit ons gaan vir hom saamvat op toer. So ons gaan 'n baie intieme vertoning kan doen met Christian wat ons begelei op die gitaar met van hierdie goeters, maar ja, so ons doen 'n volronde produksie in klein venuetjies, ja. Hoor jy, en daar moet sekerlik 'n paar hoogtepunte wees wat 'n ou net moet sien en deel uitmaak, want soos met enige show, jy werk ons maar aan al jou dynamics en goeters, maar wat is nogal vir julle hoogtepunt wat hierdie Lig Lewe Lief, Lig Liefde, wat is dit nou? Jy het my nou deur mekaar. Lig Lewe Liefde. Liefde, Ligte Lewe Liefde. Nee, sê jy maar wat. Nee, ek dink jy is daar in die feit dat ons so anders is. Daar's actually baie goeters in ons verhouding, in die lewe, in musiek wat net heeltemal anders is. En ek dink die feit dat ons dit probeer so mooi bymekaar gel en in daai ewen net ons stemme, hoe anders dit is, daar lê 'n magic, dink ek. En ons het nou al gehoor wanneer ons saam sing, die mense love dit. Daar's iets tasbaar. op die verhoog. So ja, dis baie Maar dit is nie moeilik om saam met jou te sing of wat nie. Ek dink enigiemand klink mooi as hulle saam met jou sing. Ah, So, stop dit. Stop dit. Ah, sy brownie points, brownie points. Was dit 'n lekker produksie vir julle om aan saam te werk en saam te sit? Was dit moeilik of was dit maar net maklik omdat julle mekaar ook nou al so goed ken en saam lewe? Kyk, ek ken net vyf liedjies of wat. Sy kan enige ding sing of wat. So dis glad nie moeilik of wat om repertoire of wat te kry. Want ek weet my staples is daar of wat en dan kom kleur sy maar net die res in of wat. Maar in dit of wat moet ek ook sê of wat, as daar nou een mens is wat jou uit jou comfort zone uit kan vat en jou kan druk, dan is dit hierdie een of wat. So ja, Ek dink dit was vir hy het vir 'n lang tyd het gesê, "Okay, hierdie is my boksie en ek weet wat ek kan doen." En toe ek hom hoor, toe besef ek maar daar's baie meer waartoe hy in staat is en ek gaan mos nou nie dat hy op sy lauwere Gaan nie rus dat nie. nie, Nee, moet nee, werk, jy kan dit papa. nie onder 'n maat emmer bære nie. Kom, boetie. So jy het ook al 'n bietjie teruggestaan, dan dink jy, "Wow, het ek dit regtig reg gekry?" Ja, Of, jy weet, waar kom hierdie ek luister nou na goeie of wat en dan vra ek vir, is dit AI hierdie? Ja, en daar's nog 'n verrassing op hierdie toer wat mense definitief nie gaan dink gaan gebeur tussen ons twee nie en ons gaan dit doen. Ja. Kan nie wag nie, kan nie wag nie. Al my En dis natuurlik ook lekker. Ek meen, met soveel produksies en goeders waarvan julle al deel was, Corlia, jy ook nog meer in Suid-Afrika, nou ook met die oorseese ding. Ek dink wat julle hier op die planke gaan bring vir die mense gaan net so lekker wees, jy weet, so ietsie van die wêreld, maar reg Suid-Afrikaans. 100% en ek sien uit daarna, omdat dit gaan nog steeds net gemaklik en lekker wees. Ons probeer dit altyd so, wat is die woord? Asof dit in jou sitkamer is. Gemaklik. Gemaklik. Ja. So dis allerhande liedjies, dis so divers. Ons praat oor allerhande goeters, maar steeds it's just us. Ja, ek sien net vreeslik baie uit om net weer Afrikaans op die verhoog te kan praat of wat. Dit is waarna ek die meeste uitsien en dan obviously daar's 'n paar lekker Afrikaanse nommertjies ook wat ons nie altyd vir die gereed het toer, kry. Ja. So waar sal julle sê het julle meer van mekaar geleer? Op die verhoog, backstage? Ek meen, 'n mens is nou so intens saam met die lewe, die liefde en die werk. Die ligte as het ware. Kyk, ek dink in elke faset of wat, maar ek dink in as ons dit nou terug moet vat na die lewe of wat, ek dink daar het ons half die meeste geskuur en geskaaf en geleer of wat by mekaar wat, ja. Ons benader dinge baie baie anders. Ek was nog altyd net hierdie kreatiewe en, verstaan jy, en hy kom met al die maar okay, maar ek verstaan jy wil dit doen, maar hoe gaan dit gebeur? So ek moes bitter baie leer. En ek doen nog steeds. Ek is bitter bly daaroor. Daar's die admin en die kreatief en so ruil julle so nou en dan rolle. Ons het so 'n bietjie minder as 'n minuut oor. Wanneer gebeur die toer? Waar gaan ons kaartjies kan kry? Waar gaan ons julle oral kan sien? Ons is by die Hubertsdal Country Estate, ons is by die Boer wat uitverkoop is. Ons is by die Gouda Theater, die Upstairs Theater en by die Koelkamers wat ook uitverkoop is. So Hubertsdal en Gouda Theater kan hulle nog vir kaartjies kry en hulle kan hulle sommer net op Facebook of Lekker, Google op al die sosiale media platforms en dinge. Jy moet vir almal groete stuur daarso. Maak so. En ons Jy is welkom om saam te kom, hoor. Jy Kan kan ek kom ook? saam sing, yes. Ouens, ek gaan my biscuits kit saam met julle die hele wêreld vol. Ek weet dit lyk nie meer so goed op my ouderdom nie, maar Matta, there's As jy hom always het, dan skud jy hom, okay? always a surprising factor. Love it. Baie dankie dat julle so vroeg ingeval Dankie. het. Dis al van ons kant af wat vanoggend aan betref. Kyk uit vir hierdie toer, gaan volg hulle op die sosiale media platforms en maak seker die res van daai vertonings is ook uitverkoop. Ons maak môreoggend klokslag weer so. Van my en die res van die span, bye.